Goeiemôre. Die naweek is alweer voorbij en die week lê voor. Ek hoop jy het goed gerus en is gereed vir wat op jy wag in hierdie week. Ek het dan nou met u gepraat oor die beeld wat Paulus gebruik van die wapenrusting van God. In vers 18 tot 20 gaan hy eintlik voort daarmee, maar hy praat hier nie net van nog een stuk wapenrusting van die soldaat nie, maar van een ander baie belangrike stuk toerusting. In enige oorlog is communicatie tussen die soldaten en die geveg en die hoofkwartier van uiterste belang. Daarmee kan hulle bevele ontvang van die generaal wat die totale geveg vanuit sy hoofkwartier dopgehou het en wat die verskillende eenhede op die beste plek kan aanwend. Hulle kon ook hulp of versterkings aanvra indien hulle vastgeloop het in die oormag. Vandaag gebruik weermagte hoogs ontwikkelde technologische communicatiemiddelen soos radio's, selfone en selfs satelliete. Die Romeine het meestal van hardlopers gebruik gemaakt, soos Pheidippides, die bekende hardloper wat in die veldslag van Marathon meer as 40 kilometer gehardloop het om een boodskap oor te dra en so aanleiding gegee tot die moderne atletieknommer van die marathon. Vir gelowiges is die communicatiemiddel gebed. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waakzaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek een gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is, sê Paulus in vers 18 tot 20. Deur gebed kan gelowiges die leiding van die Gees ontvang. Die Gees gee strategiese opdragte aan gelowiges in hierdie geveg teen die bose. Die Gees leer hulle om elke deeltjie van die wapenrusting die mees effektiefste te gebruik. Die Gees gee ook aan hulle die energie om met hierdie volle wapenrusting in beweging te kom en in die innerlike stryd hulle self te kan verdedig of om aan te val. Die gelowige soldaat is nie een selfvoldane mens nie, maar een nederige kind van God, wat weet dat hy nie sonder die leiding van sy groot generaal, die drie enige God, kan seëvier nie. En jy te bid vir alle gelowiges, roep die bidder eintlik versterkings in, vir mense wat dalk teen die oormag moet veg. Gebed is nie een communicatiemiddel wat net vir persoonlike gebruik bedoel is nie. Gelowiges is same lichaam, wat deur die ondersteuning van ander lewend en gesond kan bly en kan oorwin. En daarom het ons mekaar se gebede so nodig. En jy te bid vir die predikers soos Paulus hier die gemeentes van Klein-Asië vra om vir hom te bid, vra gelowiges eintlik vir hulp om die aanvalswapen, die swaard van die Gees, die woord van God, effektief te kan gebruik. Dis hier die verkondigers van die woord wat die bose aandurf. Dis nodig dat hulle die woord suiwer en met vrymoedigheid en vertroue sal bring. Een soldaat wat huiwerig is om sy swaard te gebruik, of nie weet hoe om die beste slag daarmee te slaan nie, is gedoem om te verloor. En daarom is het so belangrijk om te bid vir almal wat die wapen moet hanteer en wat die woord moet verkondig. Teen hierdie gebed is die bose machteloos, want hierdie gebed vir onsself, vir al die gelowiges oor die hele wêreld en spesifiek vir die predikers van die evangelie, dit gee energie en dinamika aan elke gelowige. Here, ons wil dan bid vanmôre dat U vir ons deur U Gees sal lei in ons geveg teen die bose, dat U vir ons sal wys waar ons moet keer, waar ons moet aanval. Ons bid dit vir elke gelowige. U weet hoeveel daar is wat voel of hulle teen 'n oormag te staan gekom het. Wil U hulle versterk deur U Gees en deur ons aanmoediging. En so bid ons dat hulle wat die woord opneem, wat die swaard van die Gees moet gebruik, dat U hulle vrymoedig sal maak, dat U vir hulle woorde in hulle mond sal hê, dat U hulle effektief sal gebruik, dat hulle nie moeg sal raak om aan te hou om U woord te gebruik soos 'n swaard nie. In Jesus se naam. Amen.